Goeiemôre julle, ek hoop dit gaan goed. Dit is 'n lekker koelerige nat daggie. Kom ons hoop dit bly so. Dankie liewe Jesus. Ek wil net vir julle 'n stukkie lees uit Psalm 91 en dan 'n stukkie uit Lukas 10 en dan 'n stukkie uit Handelinge 28. Psalm 91 vers 1 en ek lees net uit 1933 vertaling uit. Vers 1 sê: Hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit, sal vernag in die skadu van die Almagtige. Vers 11: Want hy sal sy engele aangaande jou bevel gee om jou te bewaar op al jou weë. Op die leeu en adder sal hy trap en die jong leeu en die slang vertrap. En dan Lukas 10, wat amper so ietsie is soos Psalm 91. Kyk, ek gee julle die mag om op slange en skerpioene te trap en oor al die krag van die vyande, en niks sal julle ooit skade aandoen nie. En toe lees ek gister uit Handelinge uit en ek kom op hierdie versie af en hoe val dit my by, hey man, ek het mos dit in Psalm 91 ook gelees. So Handelinge 28 vers 3 sê vir ons dat Paulus was besig om vuurmaakhout bymekaar te maak en toe daar 'n adder van die hitte uitgekom en vir Paulus in die hand vasgebyt en die slang het gebyt, vasgehou. En die woord sê die slang het gehang aan sy hand en die inwoners het dit toe gesien en Paulus het maar net die slang afgeskit en in die vuur gegooi. Nou sê die inwoners daar, hulle wag nou dat die man nou gaan omkap want en hulle sien daar gebeur niks met hom nie. Hulle sê toe later, ja, hy moet 'n moordenaar of ietsie wees want die goddelike wraak wil nie hy moet lewe nie. Maar daar het absoluut niks met hom gebeur nie. Hy het nie geswel nie, hy het nie omgekap nie en ja, dit maar net FYI. Ja, ek wil ook weer vir julle sê, ek het so rukkie terug wat ek gesê oor krag in gebed. Daar's regtig krag in gebed. Ek het gister so 'n bietjie lam gevoel, nie lekker dag gehad nie. En ek vertel toe vir my vrou en sy stuur vir my sommer 'n WhatsApp voice note. En sy sê ek moet saam met haar bid op hierdie voice note gebedjie wat sy vir my gegee het. Ek het dit toe gedoen en wow, julle, toe is my batteries weer vol gecharge. Het ek weer lus vir baie dinge. Laat my ook dink aan 'n een liedjie wat ons in die kerk sing. Ek is nou nie 'n groot sanger of ietsie nie, maar hy gaan ek is tot alles in staat. Ek is tot alles in staat. Deur Jesus Christus wat my die krag gee, is ek tot alles in staat. Kyk, ons moet bid vir krag elke dag, fisies, breinkrag, geestelike krag. Bid vir krag. Dit sal 'n verskil maak in julle lewens. En dankie weer eens dat julle na een van my video's gekyk het. Mag julle geseënd wees en 'n wonderlike dag hier in Jesus naam. Bye bye.